Hallo, ek is Koos Kombuis. Ons gaan 'n studie maak en julle gaan saam met ons die studie maak. Die studie se naam is Langpad na Lekker Sing. Dis 'n klomp liedjies wat beskryf waar ons nou is in Afrikaans in Suid-Afrika. Wat ons in glo en die pad vorentoe. Ons is in baie baie donker tye op die oomblik. Die hele planeet is in sy moer omtrent. Daar's nêrens om te vlug nie, ons moet Suid-Afrika laat werk. Ek wil oopgaan soos 'n aanblom. Ek wil bloei dwars deur die nag. Ek wil reën soos bitterwolke. Ek moes huil voor hulle kom lag. Ek wil opstaan soos die ooswind. Ek wil alles oor jou uitvind. Ek wil fladder, fladder, fladder. Soos jou woorde elke oggend. Ek wil dig en hoop en wonder, sag van onder, skerp van bo. Ek wil doodgaan soos 'n herfsblaar wat steeds in die lente glo. Ek wil stap en praat en luister na die woorde wat jy skryf. Ek wil lief hê, ek wil fluister en eindelik huis kom in jou lyf. Dis jou story wat my huis te bring. Dis jou boek wat ek wil lees. Dis jou liedjie wat ek nou wil sing. Dis jou ek wat ek wil wees. Is die skrywer van my lewe. Is die story van my reis. Ek wil leen in jou skaduwee. Ek wil kook in jou kombuis. Ek wil dans onder die sterre. Die lang pad vat na lekker sing. Ek wil musiek maak in my taal. Ek wil leef en voel en ja sê vir die vraag wat jy vraag. Ek wil my uitsprei soos reënboog oor die land Suid-Afrika. Ek kan nie veel doen nie, ek kan nie wiele omruil nie, ek kan nie potholes regmaak nie, ek kan amper nie sing nie, maar ek ken ouens wat baie goed kan sing en baie goeie instrumente kan speel. En ons wil studio toe gaan en 'n cross-cultural album record, wat praat tot almal en wat vir almal sê, Afrikaners is nie dose nie. Ons is nie almal so nie, ons is eintlik baie nice. Ja, dis eintlik. Check Facebook vir die details, ek wag vir julle bydraes. Dankie.